Lukas 9 vers 23 sê en hy sê vir almal: As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis elke dag opneem en my volg. Daar's gedurig konflik binne elkeen van ons op 'n daaglikse basis. Daai tweestryd tussen die begeerte om goed te doen teenoor die versoeking om verkeerd te doen. Ons almal sukkel maar met daai begeertes van die vleeslike natuur van die ou mens. Daai persoon wie ons was voor ons Jesus aangeneem het as ons persoonlike saligmaker en verlosser. Vandat ons Jesus aangeneem het, versoek die Gees van God dat ek en jy meer soos Jesus sal raak. Ons is tog saam met hom gekruisig, dood vir die sonde en lewend in Christus. Ons lê ons ou sondige self neer met al sy verkeerde begeertes. Ons is nie meer magtelose slawe van die sonde nie. Wanneer ons Christus volg, ontken ons onsself en sê ons nee vir die ou sondige natuur. Ons neem ons kruis op elke dag en ons volg sy voorbeeld deur ons gesindheid, ons manier van praat en deur ons optredes. Daar is konflik, maar ons beveg dit nie alleen nie. Dieselfde Gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, my vriend, lewe nou in my en jou. God is vir ons. Niks kan teen ons wees nie. Abba Vader, dankie Here dat ons kan kom verklaar vandag. As U dan vir ons is, wie kan teen ons wees? Here, dankie dat ons saam met U gesterf het. Dankie dat ons lewend is in Christus. Dankie dat dieselfde Gees wat Jesus uit die dood het opgewek het, nou in ons lewe. Ons loof U, ons prys U en ons eer U in Jesus se naam. Amen.